vandag met jou gesels oor die lied wat jy sing in jou lewe. Baie keer volgens die omstandighede in jou lewe sing jy 'n soort lied. Maar aan aanleiding van Moedersdag vandag wil ek vir jou 'n voorbeeld meer gesels van 'n vrou wat die regte lied op die regte oomblik gesing het en hoe ons die regte lied kan sing in juis in omstandighede wat moeilik is, want dit is moeilik om baie keer die regte positiewe lied te sing wanneer dinge negatief is, wanneer dinge swaar gaan, wanneer ek sukkel met my lewe, is dit moeilik om hierdie lied te sing vir God, wat vir God die lofoffer gee en lofprysing gee, wanneer ons voel ons lewens val uit mekaar uit, en wanneer dit voel asof dinge net nie lekker vir ons wil uitwerk nie, is dit nog steeds noodsaaklik om die regte lied te sing, ten spyte, ten koste van wat ook al in ons lewe gebeur. Maar ek gaan vir jou vertel die story, want daar was verskeie vroue in die Bybel wat 'n loflied aan God gesing het. Juis uit tye uit wanneer dit vir hulle moeilik moes gewees het, het hulle nog steeds 'n loflied aan die Here gesing, wanneer God vir hulle deurgekom het en vir hulle gehelp het en vir hulle hele lewe verander het. En ons kan byvoorbeeld sê, daar's 'n hele paar voorbeelde van vrouens wat 'n loflied gesing het in die Bybel, en van hulle is Hanna. En as jy die story van Hanna ken met Samuel, hoe sy gesukkel het om 'n kind te kry en Samuel toe nou kom en sy 'n loflied by Eli gaan sing in die tempel aan God oor Samuel. Nou dink ons aan Maria, toe Maria swanger word met Jesus Christus, het sy 'n loflied gesing aan God en hom geloof en prys, want hulle het geweet alles wat gebeur in die lewe en ook met hulle op daardie stadium is God by betrokke en moet God vereer word. En so moet ons ook in ons lewens God vereer ten koste, ten spyte van wat. Maar ek wil vir jou in die Ou Testament uit 'n dame noem wie 'n loflied aan God gebring het op die regte tyd toe God vir hulle verlos het. En dit is Aaron se suster Miriam. En sy het 'n loflied aan God gesing. En net nadat die Israeliete bevry van die Egipte na die Rooi See, en hulle sien hoe hierdie oorwinning plaasgevind het, waar die see waar hulle deurgetrek het, hierdie Egipte na ingesluk het en verwoes het, het die hele volk met Moses 'n loflied gesing. Hulle het God geprys, en net daarna sê die Bybel, en ek gaan vir hierdie stuk lees in Eksodus 15, waar Hanna 'n tapperuin gegryp het en die voortou geneem het en 'n lofoffer aan God gebring het, 'n lofprysing gebring het. En dan vers 21, Eksodus 15 vers 21 sê die volgende: en Miriam het vir hulle voorgesing, sing vir die Here, want hy is geweldig hoog, perd en ruiter het hy in die see gegooi. Ek wil vir jou vraag, loof jy die Here vir sy goedheid in jou lewe? Alles het hoe gehoor, alles het hoe klein wat hy in jou lewe doen, loof en prys jy die Here? Wanneer laas was jy dankbaar en het selfs vir klein goedjies in jou lewe 'n offer aan God opgebring? Want jy weet, ons is geneig om meer te kla en meer te murmureer teenoor God as dinge nie volgens ons plan uitwerk nie. As dinge swaar gaan met ons, dan wil ons net moeilik wees. Ons wil net kla daaroor. Maar die Here kom
en hy verlos ons. Die Here kom deur vir ons op tye wanneer dit nodig is en is ons dankbaar teenoor die Here daarvoor. Die Here veg gereeld vir ons situasies. Baie keer is dit in tye wat jy dit nie eens raak sien nie. Hy ontneem jou en jou gesin, want hy beloof hy sal altyd met jou wees, altyd met my wees, en altyd vir ons veg. Die Bybel is vol beloftes, dat die Here vir ons veg en vir ons deurkom. So ons hoef nie te twyfel daarin nie, want dit is sy belofte, hy het dit beloof. Jy weet, ons smeek gesondheid, veiligheid of genade vir ons kinders van God af. Ons bid om hulp vir ons werk en of ons omstandighede. Baie keer, meeste van die tyd. Maar sing jy 'n loflied, nadat jy deur die Here onderneem is? Loof jy die Here vir sy goedheid in jou lewe, soos hier Miriam en ander vroue as voorbeelde in die Bybel gedoen het? Wanneer laas het jy erken dat die Here wonderlike dinge in jou lewe doen? Is dit nie tyd dat ons leer uit hierdie vrou se voorbeeld uit, dat ons voortou moet neem in 'n lofoffer in ons vir die Here bring? Want selfs in moeilike tye kom die Here vir ons teë. Selfs in moeilike tye, die klein dingetjies wat hy ons red, wat ons help, moet hy geprys word, want hy is betrokke, hy is die Here. En ek wil vir jou aanmoedig vandag, dat jy altyd dankbaar sal wees, dat ons sal leer by Hannah, by Miriam, sorry, om die Here te loof en te prys. Nadat die hele volk 'n lofoffer gebring het, het sy nog steeds gegaan en nog steeds 'n lofoffer aan die Here gebring. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons U kan eer en prys. Dat ons U kan verhoog in 'n tyd wanneer dit dalk moeilik lyk en ons lewens nie uitwerk nie, het U nog steeds 'n plan en 'n doel in ons lewens. Werk U nog steeds in ons lewens. Kom U nog steeds deur. Bring U nog steeds toe oorwinning. Gee U nog steeds gesondheid. Mag ons gedurig bewus wees om U te loof en te prys vir wie en wat U is en wat U vir ons doen. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil ook net vir ons al ons moeders dan 'n geseënde Moedersdag vandag sê. God bless.